Kom vandag by 'n vraag. Waarom is Jerusalem so belangrik in die dag waarin ons lewe? En veral so voor die wederkoms van die Here Jesus. Nou ek dink die dag gaan 'n dag verby dat daar nie iets in die nuus is rondom gebeure in die Midde-Ooste. En meer spesifiek oor Israel en oor Jerusalem. Omdat die Jode, die Arabiere, die Egiptenare, die Palestynë, die Libiërs, die Syriërs allemaal gefokus is op Jerusalem. Almal wil die stad hê en almal wil Israel van die landkaart afvee. En waarom dis dan nou die vraag, waarom is Jerusalem so belangrik? As ons na sekere skrifbeginsels kyk, dan kom ons vanuit Bybelse perspektief op 'n baie interessante aantal redes uit waarom Jerusalem belangrik is. Ek lees in Psalm 132 vers 13 en 14. Hy sê, want die Here het Sion uitverkies. Hy het dit begeer vir sy woning. Hy sê dan, dit is my rusplek vir ewig. Hier sal ek woon, want ek het dit begeer. Van antieke tye af, tot vandag toe, was en is Jerusalem een van die mees gesogste stede ter wêreld. En het bly ook so. Vandag miskien meer as enige ander tyd in die geskiedenis, betoos mense, groepe en ook nasies, aan die feit, aan wie behoort Jerusalem nou eindelijk? Aan wie is Jerusalem veronderstel om aan te behoort? Wie maak aanspraak? Dit blyk dat almal se oë, internasionaal gesproke, op Jerusalem gefokus is. Die vraag dan, waarom is hierdie stad dan so belangrik? In die eerste plek, kyk ons na Jerusalem vanuit die hart van God. Die mees beslissendste uitsprake oor die belangrikheid van Jerusalem word gevind in die Bybel, wat sê dat Jerusalem die stad van God en die stad van die groot koning is, as jy Psalm 48 lees. Sagaria 3 vers 2 sê dat die Here Jerusalem uitverkies het. Hy het gekies volgens Psalms om vir ewig op die berg Sion te woon. Psalm 68 vers 16 en 132 vers 13 en 14 wat ons nou gelees het. Hy het gesê, dit is sy rusplek. Omdat hy aanspraak maak op hierdie berg Sion as sy eie, lees ons ook dat die Here God baie jaloers is op Jerusalem. Hy sê vir ons in Sagaria 1 vers 14 en 16, ek sal met barmhartigheid na Jerusalem terugkeer, en daar sal my huis herbou word. God gaan eendag in die persoon van die Here Jesus terugkeer met genade, nadat hy Israel tot nasionale bekering teruggeroep het en die oorblyfsel hulle weggeskei het van die antichrist,
gaan hy teruggaan en hy gaan in Jerusalem vir Israel veg. Al die mense van die antieke tyd, hulle eie nasies, probeer in die middel van die wêreldkaart plaas. Sê Esegiël in hoofstuk 5 vers 5 en ook in 38 vers 12 dat Jerusalem die middelpunt van die nasies en van die aarde is. En daarom wanneer ons na Bybelprofesie verwys, as daar gepraat word van noord en suid en oos en wes, die koning van die noorde, die koning van die ooste, dan praat het altyd met Israël en Jerusalem as die middelpunt. Geen ander stad kan aanspraak maak op hierdie goddelike plase in die oog van God. En nie, geen ander stad, nie eers die grootste, rykste stede in die wêreld. Geen stad in Europa, geen stad in Amerika, geen stad oor reg oor die wêreld, behalwe Jerusalem, kan aanspraak maak op die feit dat hy die middelpunt van die aarde en van die nasies is. Dit lyk natuurlik, dat aangesien God vanuit Jerusalem sal regeer, die vyande van Jerusalem sal doen wat ook hulle kan, om vast te hou aan elke bietjie mag wat hulle het om teen Godse plan vir die redding en die behoud van Jerusalem op te tree. Maar natuurlik het Jerusalem niks vanuit homself om aan te bied wat hom van nature so 'n indrukwekkende stad maak. Dit het geen hulpbronne van sy eie nie. Dis 27 myl van die kus van die Middellandse See afgeleë. En het nie 'n ideale ligging vir 'n land se hoofstad nie, maar tog kies God dit as die hoofstad van waar hy gaan regeer. Nietemin staan dit hoog in sy roeping dat Jerusalem 'n lig vir die nasies sal wees en soos 'n blink helder skynende stad op 'n heuwel sal wees. Jerusalem is in die plan van God ingeskryf omdat baie profesieë wat oor Jerusalem uitgespreek is, sommige vervul en ander nog vervul moet word, maar daar is geen ander stad, behalwe Babylon, waar daar soveel profesieë oor een stad uitgespreek is. Byvoorbeeld in Jeremia 3 vers 17, beloof God dat die nasies sal vergader om hom in Jerusalem te gaan aanbid, as hy sê, in die tyd sal hulle Jerusalem noem, die troon van die Here, en al die nasies sal in Jerusalem vergader om die naam van die Here te eer. Ten spyte van hierdie glorieryke toekoms, of dalk miskien as gevolg van hierdie glorieryke toekoms, is Jerusalem in 'n voortdurende stryd. Ons lees in Sagaria 12 vers 2 en vers 3 dat God van plan is om Jerusalem 'n beker van bedwelming te maak vir die omringende nasies, vers 2. En volgens vers 3 'n swaar onbeweeglike rots vir die nasie sal wees wat teen haar sal vergader en dat hierdie rots hulle sal vernietig en verwysende na die koms van die Here Jesus. Die olyfberg sal in twee splyt as hy sy voete daar neersit, volgens Sagaria 14,
En die oorblijfsel aan haar invlug. En hier die invlug zal God dan gebruiken om die oorblijfsel te beschermen, maar ook om zijn oordeel oor hier die goddeloze heidense naties uit te storten. Dus sal uitloop op die oorlog van die Gog en die Magog oorlog, waarvan ons lees in Ezekiel 38 en 39, wat na die wegraping die eerste gefokuste Russische mag samen met de Arabierse hulp een aanval op Jeruzalem sal loods, waar God dan die mag van Gog en Magog van Rusland en sy Arabische bondgenote sal vernietig. Jesaja 38 vers 4 sê dat God hakke in die mond van Gog sal inhak, die leier van hierdie coalitie van nazi's, wat hulle in een oorlog tegen Israël zal optrekken. Natuurlijk zien ons reeds die tekens hiervan, naarmate die internationale gemeenschap voortgaan om tegen Israël op te staan, en meer specifiek tegen Jeruzalem. Op 4 april 1950, net 2 jaar nadat Israël een nasie geworden het, het die VN'se nationale vergadering die statuut van die stad Jeruzalem goedgekeur, wat riglyne en regulasies daar gestel het, om Jeruzalem als een internationale hoofstad te skep wat dan zal regeren. Indien die VN hier die resolutie zou afdoen, kan ik u beloven dat geweldige impact in die reis van die wereld zal hebben. In 1980 heeft die Israëlse Knesset, die parlement van Israël, die Jeruzalem-wet goedgekeurd. En Jeruzalem als die eeuwige onverdeelde hoofstad van Israël verklaar. Een paar duizend jaar voor dit, lees ons in Psalm 48, verklaar die psalmdichter dat Jeruzalem die stad van die Here is. Niet sommer net enige God of enige Here nie, maar dat het die stad van die Here God is. Hier die Here word specifiek met die naam van Yahweh geassocieer. Die verbondsnaam wat die Allerhoogste God die eerste keer homself aan Moses geopenbaar het, toe hy gesê het, ek is, sal jou stuur, dat jy die volk kan uitgaan haal, sodat ek vir die land van die belofte met Jeruzalem as die hoofstad sou gee. Ons vind reg deur die psalms en die profete, dat Jeruzalem die stad van Yahweh genoem word. Psalm 101 vers 8, Jeremia 31 vers 38 en ook Jesaja 60 vers 14. Daniel vertel ons ook, dat die stad Jeruzalem en sy mense die Jode, by sy naam, by Godse naam, as die volk van God uitgeroep is in Daniel 9 vers 19, waar hy sê, daar is 70 sewetalle oor jou stad, oor jou volk verskoon en oor jou heilige stad uitgeroep. God roep homself uit as die beskermheer, as die een wat beheer oor Jeruzalem en oor die volk Israël wil neem en wil vat. In Jesaja 60 vers 14 word ons vertel dat Jeruzalem, Sion van die Heilige van Israël genoem word. Geen ander God as die God van Abraham, Isaac en Jacob, wat die 12 stammen van Israël geword het met sy 12 seuns, kan Jeruzalem as hulle eie van aanspraak maak nie. Net die God van Abraham, Isaac en Jacob maak aanspraak
dat Jerusalem syne is. Geen ander volksgroep kan Jerusalem as hulle erfdeel opeis nie. Selfs nie eers die Arabier nie, selfs nie eers die nageslag van Ismael nie. Behalwe die wat die God van Israël, die Jahwe, hulle Here, aangeroep het. Kom ons kyk in die tweede plek na die daarstelling van die stad van die Here. Jerusalem word die eerste keer in die Bybel genoem in Genesis 14 vers 18. In 'n gedeelte wat vir ons vertel dat Abraham tiendes aan Melchisedek, die koning van Salem, betaal het. Shalom is die Hebreeuwse woord wat beteken volkomenheid of vredelievendheid in die Hebreeuwse taal, of dan ook vrede. Dis die grondwoord van Jerusalem of Jerusalem en van Shalom, wat dan vrede beteken. Inderdaad is God van plan dat Jerusalem 'n stad van vrede moet wees en dat dit in die volëinding van tyd dieselfde sal wees. In Jerusalem het Melchisedek vir Abraham bedien, nadat Abraham sy neef Lot en sy gesin in 'n oorlog tussen verskeie stadstate gevange geneem was, het Abraham gegaan en Lot gaan verlos. En met sy terugkeer het hy tiendes aan Melchisedek gebring en Melchisedek het Abraham geseën. As geseend is Abraham, wie se God die Here is. Ons lees in Genesis 14 vers 18 tot 20. Toe het Melchisedek, die koning van Salem, brood en wijn uitgebring. Hy was priester van God die Allerhoogste en hy het Abraham geseën en gesê, geseend is Abraham deur God die Allerhoogste, skepper van hemel en aarde. En lof aan God die Allerhoogste, wat jou vyande in jou hand gegee het. Toe het Abraham hom 'n tiende van alles, dan van die buit, aan Melchisedek, die koning van Salem, oorhandig. Anders as die priesters van die heidense godhede, wat in oorvloed is in die streek, praat Melchisedek van die Allerhoogste God, wat die skepper van die hemel en die aarde is. Met ander woorde, Melchisedek het in 'n baie besondere verhouding met hierdie God geleef. En daar is eerder sprake dat, en ek sal later vir u sê waarom ek so sê, dat Melchisedek eindelijk die manifestering van Deur Jesus self in die Ou Testament is, sy Gods openbaring in die Ou Testament. Dis dieselfde God wat Abraham aanbid het in die tyd toe baie min van hierdie God hy van geweet en geken het in Ur van die Galdeërs. Daar word nie baie oor Melchisedek in die Bybel gesê nie. Maar wat gesê word, wys ons na die Messias. En ek sal nou vir u wys waarom dit belangrik is. Terwyl hy profeties van die Messias praat, verwys Dawid na Melchisedek in Psalm 110 vers 4, as hy sê, die Here het gesweer, en sal nie van plan verander nie. U is 'n priester vir ewig, volgens die orde van Melchisedek. Hierdie koning en hoëpriester oor die antieke Jerusalem was dus 'n voorloper van die Messias, of dalk ook die manifestering van die Messias in die Ou Testament.
Hebreërs 7 vers 1 en 2 verwijst naar Melchisedek als beide koning van Salem en ook priester van God die Allerhoogste. En verduidelijk dat die naam van Melchisedek die koning van gerechtigheid was. Wat dan ook betekent die koning van Salem, die koning van vrede. En die Heer Jezus wordt verwijs naar die prins van vrede of die vrede vos. Hier verwijst Melchisedek weer naar die gerechtigheid van die Heer Jezus. Of dan die Messias of Yeshua, wat die koning van vrede zou worden. Hebreërs 7 gaan voort om hier die hoofpriester te beschrijven en sê, dat hij zonder vader of moeder en zonder geslachtsregister was, zonder begin van dag of levenseinde. Soos die Seun van God, blij hij priester voor eeuwig. Hebreërs 7 vers 3. En daarom wil ik so ver gaan hier te zeggen dat als iemand zonder vader of moeder is, zonder een geslachtsregister is, betekent dit dat dit kan onbekend wees. Maar dit focus op die koningskap en die feit dat hij niet nodig gehad het om een geslachtsregister te hee, of een begin of een einde te hee, of een pa of een ma te hee nie, om homself in sy titel te vestig. En daarom is ik zeker dat dit ook kan verwijzen naar die oud-testamentische theofanische openbaring van Jezus Christus. Hoe hy homself in die vlees, in die Oud Testament, geopenbaar het. Die verder Melchisedek die priester van die Allerhoogste God was, en vanuit Salem regeer het, is een verdere bewijs van die belangrijkheid van Jeruzalem en die plan van God voor die mensdom. Alhoewel die stad in Melchisedekse tijd Salem genoemd is, is het teen Josiase tijd Jeruzalem genoemd. Trouwens, die naam Jeruzalem wordt de eerste keer in die Bijbel in Josia 10 vers 1 genoemd. Op hierdie tijdstip het Josia oorlog gevoer met die konings van die stad wat Adonia Sedek is, wat betekent Heere van Gerechtigheid. En met een coalitie van konings het Josia een oorlog gewikkeld. Op daardie dag het God een wonderlijke wonderwerk gedoen. Hij die son en die maan laat stilstaan, totdat Israël haar vijanden totaal verslaan het. In Josia 10, waar Josia gesê het, son staan stil in Gibeon, en het God hier die oorwinning en hier die wonderwerk bewerkstellig. Terwijl Josia die stad ingeneem het, het hy nie een gemeenskap daar gestig nie. En die naam het uiteindelijk later teruggekeer na Salem. Die derde reden waarom Jeruzalem belangrijk is, is als ons kijkt naar Jeruzalem in Joodse erfenis. Jesaja 28 vers 16 sê, so dit is wat die soevereine Heere sê. Kijk, ek lê 'n klip in Sion, 'n beproefde klip, 'n kosbare hoeksteen, vir 'n vaste fondament. Die een wat daarop staat maak, sal nooit in paniek geslaan word nie. So in Joodse erfenis sê die Here dat hy lê sy fondasie op die berg Sion in Jeruzalem. Alhoewel Jeruzalem in wese in die handen van die Jebusiete geblei het vir 440 jaar nadat die Joodse volk die land Israel binnengekom en ingeneem het, het koning David dit meer as 3000 jaar gelede die hoofstad van Israel gemaakt.
Die stad het sedertdien 'n sentrale rol in die Joodse bestaan gespeel. Die ligging was 'n onwaarskynlike plek vir Dawid om sy hoofstad te plaas. Maar dit het groot geestelike betekenis vir die Joodse volk gehad. Want op hierdie berg het Abraham vir Isaac gebring as 'n offer aan God, nadat Abraham hierdie seun by sy onvrugbare en bejaarde vrou Sara verwek het. 'n Jong tiener seun, Abraham is al 175 jaar oud. En die Here sê vir Abraham in Genesis 22, Abraham, glo jy my? En Abraham sê vir hom, ek vertrou jy. En die Here sê, offer jou seun. En Abraham gaan offer hierdie seun op die berg Moria, wat dieselfde berg is waar die stad Jerusalem later gebou is, of waar die berg Sion was. Ons lees in Genesis 22 vers 2, toe het God gesê, vat jou seun, jou enigste seun vir wie jy lief is, Isaac, en ga na die gebied van Moria, offer hom daar as brandoffer op die berg wat ek jou sal wys. Dit sê dan in vers 14, toe het Abraham daar die plek Adonai Jireh of Jehovah Jireh genoem, wat beteken die Here sal voorsien. Tot vandag toe word het gesê, op die berg van die Here sal dit voorsien word. Natuurlik het God wel 'n ram as 'n offer voorsien in die plek van Isaac, Abraham se seun, wat geglo het. En wat baie glo in hierdie lam wat in die plek van Isaac gesterf het. 'n Voorstelling is van die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Volgens Johannes 1 vers 29. Al het Dawid die stad verower, en die lees daarvan in 2 Samuel 24 vers 24 en 1 Kronieke 21 vers 25, het hy die stad verower en kon hy die berg as buit neem. Maar hy gaan na die Jebusiet Arona toe en hy koop 'n wettiglike akte. Koop hy die stuk grond, 'n dorsvloer. En van daar af word die stad Jerusalem dan vir Dawid as hoofstad ontwikkel. Hier op hierdie berg lê die Iven HaShetaya of die grondsteen. Judaïsme glo nie net die eerste en die tweede tempels is op hierdie klip gebou nie, maar ook dat die hele aarde sy oorsprong van hier het. Inderdaad word Jerusalem dan hier verwys en verbind met die tuin van Eden. In Genesis 2 vers 8 sê dat Abraham ooswaarts geplaas is, van waar hy geskape is, wat die Joodse wysers laat redeneer, dat hy eers in die ligging van Jerusalem moes geleef en bestaan het. Terwyl Dawid nie die tempel kon bou nie, en hy dit graag wou oprig, het God hom toegelaat dat sy seun Salomo, wat regeer het in 970 tot 931 voor Christus, om dit dan die tempel te bou. In 1 Konings 9 vers 10 lees ons dat dit Salomo 20 jaar geneem het om die tempel en die paleis in Jerusalem te bou. Al wat vandag van die tempel oorbly is die platform self en die westelike klaagmuur of die kotel, wat in Hebreërs so genoem word. Net die een
klaagmuur, die westelijke klaagmuur. Dit is een klein gedeelte van die antieke keermuur, wat oorspronkelijk gebouwd is als een deel van die uitbreiding van die tweede tempel wat Herodes gebouwd het. Hierdie gebied wordt vandaag beschouwd als die heiligste plek waar die Jode toegelaat wordt om te aanbid. Net meer is die helft van die muur se blootgestelde hoogte is vermoedelijk omstreeks 19 voor Christus dier Herodes gebouw en het hoër gemaak. Die baie groot klipblokke in die muur is Herodiaans, Herodes het gebouw, terwijl die kleiner of die medium grote klippe bijgevoeg is gedurende die Umayyad era, Arabische kalifaat, wat van 661 tot 750 na Christus geleef het, met kleiner klippe, wat meestal gedurende die Ottomaanse tijdperk dan bijgevoeg is. Dus met andere woorden, die grond muur, of die eerste muur lê daar, wat opgebouw is, wat weer herbouw is, totdat dit dan nou in 70 na Christus klip voor klip verwoes is. Die precieze ligging van die tempel is onbekend, maar daar wordt geglo dat het gestaan het waar die rotskoepel, die Dome of the Rock, vandaag staan, een gedenkteken vir die grondsteen, dat die tempel, daar op die tempelberg staan, waar die heilige Dome of the Rock is. En dis waarom daar so een groot strijd gaan word, wanneer die antichrist vir die jode een tempel gaan bou, om hulle te mislei, sal die Dome of the Rock vernietig word. En daarom blykt dit, dat die sekel 38-39 se oorlog, die begin gaan wees van die vernietiging van die Arabische moondheid, en dat die Dome of the Rock vernietig kan word, zodat die antichrist dan, om die Jode te verlei na die oorlog, hy dan vir hulle op die tempelberg een tempel sal bou, wat hulle dan, waar die hulle gaan mislei. Die berg bly een van die mees omstrede vaste eiendomme ter wereld. As ons kyk na Jerusalem met een Joodse geloof in gedachte, dan sien ons Jerusalem staan al wat vir so 300 jaar centraal in die Joodse geloof. Die stad is een weerspeling van die Joodse volkse verlede, hede en toekomst, wat ons deur die lens van Bybelse profesie kan verstaan. Of die Joodse volk in ballingskap was, en of hulle in Jerusalem was, het Jerusalem die hart van die Joodse volk geblei. Jy kan maar lees in Psalm 139, is hulle in ballingskap en hulle huil oor Jerusalem, en oor die tye wat hulle in die stad gehad het. Die stad is so sentraal tot Judaïsme, dat die Jode in die richting van Jerusalem en die tempelberg bid, waar hulle ook al in die wereld verstrooid is. Op die 9de van die maand af, der denking van die vernietiging van beide die tempels, die een van Salomo en die tempel van Zerubabel en Herodes later, sê hulle, as ek jou vergeet o Jerusalem, laat my rechterhand verwelk. Letterlijk beteken, dat my rechterhand van my sal wegvrot, of dat my hand sal verdor. Jerusalem en die tempelberg word selfs tydens 'n Joodse huwelikseremonie onthou, wanneer 'n glas of 'n glas gebreek word, wat as herinnering aan die vernietiging van hierdie heilige tempel gedink word. In die ewige hoop om terug te keer na Jerusalem, uit al ballingskap uit die nasies,
eindig beide die Pascha Seder en die Yom Kippur liturgie met volgende jaar in Jerusalem. Dis die Joodse verwachte. Hulle pas, hulle hoop om terug te keer. En als hulle die Pascha vier en hulle vier die Yom Kippur, die groot versoendag, dan sê hulle vir mekaar, volgende jaar doen ons dit in Jerusalem. En als ons van die feeste praat, dan verklaar die Bijbel dat die Jode 3 keer een jaar na Jerusalem moes optrek. Gedurende die Pesach, die Pascha, die Shavuot, Pinkster en Sukkot, die Huttefeest of die feest van die Tabernakel. Hoe lyk Jerusalem in die Joodse traditie of die Moslem traditie verskoon? In Lukas 21 vers 24 lees ons, dat Jerusalem sal vertrap word deur die nasies, deur die heidene, totdat die tye van die heidene of die nasies vervul is. Alhoewel die rotskoepel en die Al-Aqsa moskee op die Tempelberg staan, waar die moslims sedert die 7de eeuw bid, was Jerusalem nog nooit een besondere belangrike plek vir Islam nie. Ek meen dis maar die 4de heiligste plek in die moslimkultuur. Dit was nog nooit een moslim culturele centrum of een moslim of een Arabische hoofstad nie. Trouwens, gedurende die 19 jaar wat Jordanië oor Jerusalem regeer het, 1947 tot 67 met die Yom Kippur oorlog, is daar geen poging aangewend om hier die stad, die hoofstad van die Palestijnse staat, te maak nie. Jerusalem word ook nie eers in die Koran genoem nie. Dit spreek wel van 'n nagesig wat Mohammed ervaar het, waarin hy van Mekka af vervoer word, vanaf die verste moskee hemel toe, toe hy gedraas, terwyl hy op 'n wit perd gery het, wat die Laylat al-Mirai genoem is. Dis al waarna Jerusalem verwys word. Dit het 'n traditie geword, om die Al-Aqsa moskee in Jerusalem dan met hierdie droom te identificeer. En dis al wanneer Jerusalem in die moslim geloof na vore tree. Moslims voer ook aan dat die Tempelberg die ligging van Eden is. Hulle noem die grondsteen Es Sakra en die rotskoepel Kubat Es Sakra. By die ingang van die rotskoepel is daar 'n inskripsie in Arabies wat vertaal kan word: die rots van die tempel uit die tuin van Eden. Kom ons kyk na Jerusalem in die hart van die Christen. Vir 2000 jaar het Jerusalem speciale betekenis vir Christene gehad, wat weerspieël word in die feit dat daar meer as 800 keer in die Bybel na hierdie stad verwys word. Die vroeë Joodse gelowiges in die streek het voortgegaan om op te gaan na Jerusalem op die Bybelse vasgestelde tye, die Pesach, die Shavuot en die Sukkot, die Paasfees, die Pinksterfees en dan die Huttefees of die fees van die Tabernakel. Aangesien baie van hulle in Jerusalem gewoon het, het hulle hulle self aan gebed in die tempel gewy. Byna 2 miljoen Christene besoek Israel gewoonlik elke jaar, baie op hulle eie pelgrimstogte om te bid, waar Jesus of Yeshua gebid het, en waar hy geloop en waar hy gewandel het. Hulle stap met die Mahurabi brug op na die Tempelberg, Mahurabi, so verskoon, waarop Jesus dan as 'n baba toegewy is, en sit
op die tempelhof trappe waar hy met die massas geleer en gepraat het. Hulle klim of af naar die poele van Bethsaida in Siloam, waar krepeles en blindes genees is. Hulle gaan deur die Kidron Vallei om op die Olijfberg op te klim en stop om die groot stad van die Here oor Jerusalem uit te kyk, soos Jesus gekyk het toe hy oor Jerusalem geween het in Matteus 23 en voorspel het dat dit 'n tyd van ellende en 'n tyd gaan wees waar die heidene oor Jerusalem gaan regeer. Hulle klim op naar die top van die berg waar hy op die Olijfberg sou terugkom en om oor die aarde te kom heers en te kom regeer. Soos hulle afdaal, gaan hulle deur die ou stad van Jerusalem, lang die traditionele Via Dolorosa, die pad waar Jesus geloop het, op pad Golgotha, die plek van die skedel, waar hy aan die Romeinse kruis dan tereggestel is. Daar onthou hulle dat hy uit die graf in Jerusalem uit die dood opgestaan het, dat hy 40 dae daarna aan die hemel opgevaar het, en op dieselfde wyse dan sal terugkeer soos hy beloof het en gesê het in Handelinge 1 vers 11. Baie pelgrims word die teenwoordigheid van die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, intens van bewus aan hulle besoek na Jerusalem, aangesien hulle onthou dat die Ruach op die tempelberg uitgestort is, 10 dae nadat Jesus op his hemel toe, 50 dae na sy opstand, in die Pinksterfees, die uitstorting van die Heilige Gees, Handelinge 2, dan ook gedenk. Die gelowiges onthou dat dit hier is, dat die Ruach die eerste keer, volgens 2 Korintiërs 1 vers 22, sy siel van eienaarskap op hulle geplaas het, en sy gees in ons harte geplaas het, as 'n deposito toe, wat 'n waarborg word van die kind van God se verlossing. En daarom is Jerusalem vir die kerk en vir die Christen belangrik. Alhoewel die Israelitiese regering gevorm is om 'n unieke Joodse nasie te wees, het dit voortdurend hulle toewyding beklemtoon om hierdie terreine wat die Christene gaan besoek het te bewaar, wat heilig is vir beide Christen en Moslem, as ook om die vryheid van aanbidding aan alle gelowiges te gee en te beskerm. Laastens, kyk ons na die wettiging of die regverdiging van Jerusalemse belangrikheid. In Jesaja 62 vers 6 lees ek: Ek het wagte op jou muur aangestel, Jerusalem. Hulle sal nooit dag of nag stil bly nie. As gevolg van hierdie geweldige geestelike behoeftes en profetiese lot vir Jerusalem, is daar, en wanneer jy met mense hieroor praat, 'n geweldige geestelike stryd en geestelike oorlogvoering in die stad tasbaar bewus van. Die rede is, Satan het sy plan om eienaarskap van die stad te neem, vasgemaak, en hy wil die wêreld van daar regeer, en daarom sal hy die houvas, die bose mag, wat oor Jerusalem uitgestort is, as gevolg van die sonde, nie sommer net wil los nie. Daardie geestelike stryd deurdring, sê die mense, die atmosfeer van Jerusalem, en dit maak Jerusalem wettig as die stad waar dinge gaan gebeur. Spanning loop hoog terwyl mense leef en daar werk, en wanneer hulle in die aande probeer rus, is daar konstant hierdie spanning en hierdie mag tussen die lig en die duisternis. Die wonderlikheid is dat God sal nooit rus en nooit vergeet van sy uitverkorenes nie.
Hij beloofde dat. Jesaja 62 vers 1. Terwille van Sion zal ik niet zwijgen. Terwille van Jeruzalem zal ik niet stil blijven. Totdat zij rechtvaardiging schijnt zoals die dag breekt. Haar verlossing zoals een brandende fakkel. God gaan Jeruzalem zijn hoofdstad maken van waaraf hij gaan regeer. In Jesaja 62 vers 2, 3 en 5 lees ons dan ten slotte. Die Heere sê vir Jeruzalem dat een dag die nasies uw gerechtigheid zal zien en al die konings uw heerlijkheid. Jij zal met een nieuwe naam genoemd worden, wat die mond van die Heere zal gee. Jij zal een kroon van pracht wees in die hand van die Heere, een koninklijke tulband in die hand van je God. Soos een bruidegom blij is oor sy bruid, so sal jou God oor jou Jeruzalem blij wees. Jeruzalem is en sal vir altyd nie net die hoofstad van Israël wees, maar die uitverkore stad in die middelpunt van die aarde, van God, van waar hy gaan kom, om te oordeel en dan om sy koninkryk te bevestig en oorregeer, vanuit Jeruzalem, soos wat hy aan Abraham, aan David en aan die volk Israël beloof het. Ek sal in Jeruzalem, sê die Heere, my troon vestig, en daar zal ik die nasies met de ijzerstaf regeer. En een keer per jaar zal die hele wereld gedurende die vederijk naar Jeruzalem moet opkomen om te aanbid. En wie dit niet doet, nie, zal gestraft worden en die reën zal van hulle lande al weggehou word. Waarom is Jeruzalem zo belangrijk? Omdat dit die zetel van Gods regering op hierdie aarde is.